Goedemiddag vrienden, welkom samen met mij vanmiddag hier op ons YouTube kanaal. Dank dat je ingeschakeld hebt. So, ons is bezig met een vastdag vandaag hier bij de gemeente. Als de gemeente en allemaal wat samen met ons vast. Allemaal wat samen met ons vast wil ik baie dankie voor sê. Dat jy samen met ons in die tijd speciaal, op een speciale wijze en speciale manier onszelf afsonder vir die Here. Ek het graag een versie wat ek met jou wil deel, is nou 1 uur vandag. Ons is nou halfpad deur ons dag van vas. En ek vind het graag bemoedig om die volgende 1 of 2 verse. Die eerste vers is in Kolossense 4 vers 2 wat sê, volhard in die gebed. Volhard in die gebed. Wees daarby waakzaam en dankbaar. Wees daarby waakzaam en dankbaar. Vrienden, vandag, terwijl ons bezig is om te vas, dit is vir my persoonlik baie moeilik, ek hou van kos en ek denk dit is 'n goeie tyd om iets wat rarig nodig is op sy te sit, so dat ons kan forceer om nog meer te focus op die Here en ons afhankelijkheid aan die Here en gebed. En ek wil jou graag bemoedig, volhard in gebed, wanneer jy honger word, wanneer jy aan iets geherinner word, bid, we het verder tyd om dan sê, oh ja, het in bid en kom ons bring ons self voor die Here. Toe ek vanoggend in my stilte tyd gelees het, toe begin ek weer by die begin van Psalms en ek het iets raak gelees wat ek graag met julle wil deel. Dit is my erg wonderlik en mooi in Psalm 1. Psalm 1 skryf, ek dink is David wat hy skryf, hy sê so, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van godloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, de dag en nag oor dink. Dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind, de dag en nag oor dink. Vriende, terwijl ons bezig is om self af te sonder vandag en ons fokus speciaal nog meer op gebed en die Here op hierdie dag, kom ons vind ons vreugde in die Here. Kom ons vind ons vreugde in die woord van die Here, soos ons dit dag en nacht oor dink. En dan soos David hierso sê, dit sal goed gaan met ons. En dan in vers 3 sê hy, hierdie persoon wat dit doen, wat dag en nacht sy vreugde vind in die Here, in die woord van die Here, hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant word, waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Mag dit vir jou geseënde dag wees, mag die Here jou lei, mag die Here op jou hart kom druk, jy kom plaas, jy kom gesels, wat ook wat is wat jy in jou aandag wil bring, en mag ons net opnuut weer eens besef hoe almagtig, hoe groot, hoe heilig en hoe wonderlik ons God is, en hoe klein en nietig ons as mens maar is, maar die Here vir my en jou ongelooflik baie lief het. Mag die Here jou seën, mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Kom ons sit hier oor en bid ons saam. Vader, ons sê vir jy dankie, Here, dat ons in jy woord vreugde kan vind, Here. Here, dankie dat ons die dag en nacht kan oordink, en dat ons kan weet, jy lei ons daardeur, jy bemoedig ons die woord. Here, waar ons op vandag speciaal ons self afsonder, op een speciale wijse vir jy, Here, bid ek vir jy vir ons al kom bemoedig, en ons sal kom help, Here, om soos Kolossense 4 vers 2 te kan volhard in die gebed. Ons sê vir jy dankie vir jy goedheid en die genade. Amen. Amen. Vriende, mag jy 'n geseënde dag verder hê. Tot ziens.